in die volgende passella. Dieter hengel in Gouritsmond. Dieter is aan heeltemal te ongeduldig. Paul ervaar die nuwe Aramkok-roete in Philippolis. Ons onthou saam met eertydse kontinuïteitsaanbieder Prim Reddy, akteur Sedwin Joel en aktrise Helene Trieter. Toe hy my na die dag soen, the earth moved. Willie skep 'n tuinpad, Cindy maak geskenkies vir ma en Parel locals met Afrikaanse sêgoed. Jy kan nie sop in 'n vlakbord skep nie. Dis Pasella, woensdag aand 7:30, SABC 2.